Here, baie dankie vir die voorreg om dit op ons harte te mag neem. Om na u te mag soek, want dit is ook waarvoor u ons gemaak het. Nie om wegkruipertjie te speel, Here, maar om u te ontdek. Om al meer en meer van u te beleef. Om al meer en meer gelyk te word aan u beeld. Here, dit is waarvoor ons hier is, met ons foute, met ons tekortkominge, waarvan ons baie deeglik bewus is, om juist na u toe te kom, die bron van ons lewe, om by u te kom stil word en om u hart te hoor. Daarom bid ek, Here, dat u alle menslike faktore uit die pad uit sal neem, dit wat in ons besige koppe aan die gang is. Dit wat ons van mekaar weet, help ons Here om te fokus op u en u hart te hoor, in u oë te kyk, u hande te beleef en Here gerig te word op 'n pad saam met u. Maak dit stil in ons Here en raak ons aan deur u Gees. Amen. Ons is besig met 'n reeksie oor herlewing en die van julle wat nog nie dit beleef het nie. Herlewing, ons het gesê, praat 'n mens van herlewing of oplewing, wat is die verskil? En baie keer verwar ons die twee met mekaar, as daar 'n oplewing is, dan sê ons, dis nou herlewing, en terwyl dit dan net 'n oplewing is, want die volgende dag is die oplewing verby, en dan is dit weer aflewing, of wat, weet ek nie, wat noem jy dit nie, maar dit was dan nie herlewing, die herlewing is 'n geboorte en 'n begin van iets wat begin en wat groei. Daar was groot herlewings in die geskiedenis, maar daar gebeur herlewings daagliks in mense se lewens. Nou vir herlewing het 'n mens 'n paar noodsaaklikhede nodig. Eerste wat ons geleer het uit Handelinge uit is dat God ons gemaak het om hom te soek. En uit Matteus uit het ons geleer, hy het nie gemaak ons net om te soek of te soek nie, maar om te vind. En hy het gesê, as jy 'n hinkering het daarna, dan sal jy dit kry. Daai soek om te vind, sal jy dit kry, het niks te doen met my karse sleutels of iets wat ek weggegooi het nie. Dit gaan oor geloof. As ek 'n nabyheid met die Here soek, dan sal ek dit vind. Dan het ons verder geleer om dit is 'n saam herlewing is 'n saamgeleentheid waar mense saamkom as liggaam van die Here. Het ons in Romeine 12 geleer, in die liggaam werk saam om iets te vermag en elkeen het 'n rol, verskillende rolle. En dit is nie maar net saam nie, jy kan nie net ouens saamgooi en dink daar gaan iets gebeur nie, daar's ontwikkeling tot 'n span. En 'n span is baie beter as maar net saam. En nou ja, vandag is ons by die derde een. En ons gaan dan verder lees uit 2 Korintiërs 4 uit. En ek het nie geweet waar moet ek stop nie met hierdie skrifgedeelte. So kom ons lees om lekker saam. Ons gaan voort van waar ons gelees het by die eerste verse van 2 Korintiërs 4. Onthou daai lig wat uit die duisternis uitskyn en so aan. En dan sê Paulus by vers 7. Ons wat hierdie skat in ons het, dis nou daai lig wat skyn, is maar kleipotte wat ook maklik breek. Die krag wat alles oortref kom dus van God, nie van ons nie. En alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat ons in die dood aan die werk is, maar in julle die lewe.
Daar staan in die skrif, ek het geglo, daarom het ek gepraat. Ons het dieselfde gees wat die geloof wek. En ons glo, daarom praat ons ook. Ons weet immers dat God, wat die Here Jesus uit die dood opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek en ons saam met julle voor sy troon sal stel. Ons doen dit alles om julle ontwil, sodat die genade van God steeds meer mense kan bereik. Dan word die dankgebede ook meer en God ontvang die eer. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is dit ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop uit vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dis 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontklee wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy vir ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd volmoed. Ons weet dat solank as ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is volmoed en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon of daar, ons het net een wens en dit is om te lewe soos hy dit wil. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Ons weet wat dit beteken om Here te dien. Daarom probeer ons die mense oortuig. God ken ons bedoelings en ek vertrou dat julle ook van ons bedoelings oortuig is. Ons prys nie onsself op nie by julle aan nie. Ons gee julle juis eerder aanleiding om trots te wees op ons, sodat julle 'n antwoord kan hê vir die wat trots is op die uiterlike en nie op die innerlike nie. As ons in geestesvervoering was, was ons dit vir God, en as ons by ons verstand is, is dit vir julle. Die liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het dat een vir almal gesterf het, en dit beteken dat almal gesterf het. En hy het vir almal gesterf, sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en uit die dood opgewek is. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby. Die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toe vertrou. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toe vertrou. Ons tree dus op as gesante van Christus en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Die dominees sê gewoonlik tot sover.
In hierdie geval sal julle seker sê, dis ver genoeg. As jy nie kinders is nie vir ander goue kind, dan speel ons 'n speelietjie, dan sê julle vir my, wat is jou gunsteling dier? Boshonde tel nie. Nee, ek speel sommer, hulle mag maar tel. Sê, wat is jou gunsteling dier? Is dit 'n leeu of 'n akedis of wat is dit? Skilpad. Skilpad, want hy het vir hasie gewen. Nog diere. Dit is skilpad. Sê harder. 'N perd. Ja, dit is 'n baie mooi. Baie mooi dier. Skilpad ook. Sê 'n donkie. 'n Donkie vir baie goeie redes, né? Ja. Ek gaan nou by die redes kom. Nog diere. 'n Jack Russell. O, ratel, ek wou net sê. Gee my krag. 'n Ratel. 'n Ratel. Nie die een wat die troepe ingery het nie, die een wat met 4 amper sê wiele voete werk en heuning eet. Nog diere. 'n Kat. Een kat. Een arend. Een arend. Is daar soveel beelde wat de arend gebruik. Soveel stories. Vir baie goeie redes. Ok, dink nou net een bietjie. Hoekom kies jy daai dier? Dis, daar is een spesifieke rede. Hoekom sou jy sê een kat? Hoekom sou jy sê een skilpad? Weet julle wat die skilpad gesê het, toe hy sê genoeg van hasie aanvat? Hy het gesê, check hierdie, hou my dop. So, hoekom het jy daai dier gekies? Ek gaan nou nie 'n lang bespreking vat nie, so jy kan nou maar net by jouself dink. Hoekom sê jy kat? Daar sekere eienskappe. Daar sekere eienskappe aan 'n arend, 'n donkie, 'n skilpad, wat jou dit laat kies. Watter bydra lewer hierdie dier tot die samelewing of die ekologie of die wat ook al? Watter rol speel hy? En dalk wil jy sê, maar ek wil soos 'n arend wees, of ek wil soos my gunsteling dier wees. Hoekom wil jy dit wees? Wat se bydra lewer jy in die lewe? Of dalk net in die huis? Is jy daai dier in die huis elke dag? Wil julle weet wat is my gunsteling dier? Sê ja, dominee. Dit is 'n aardwurm. Nou dit is so die mekaar dier. Dit lyk nie eens of hy 'n kop het nie. Gelukkig kan 'n mens daarom moet hom vis vang. En die Bybel sê mos ons moet vissers van mense wees. Maar ek weet nie wie gaan ek vang met 'n aardwurm nie, maar dit is 'n wonderlike diertjie, maar dis veral 'n wonderlike diertjie, want hy is eintlik 'n boer, hy is eintlik in die landbou, is hy baie, baie bruikbaar. Dit is interessant dat sekere aardwurms die stikstof in die grond, stikstof wat groei bring vir plante, stikstof verhoog hy met 6 maal. Fosfor is 'n chemikalie wat plante sterk maak. Fosfor verhoog hy met 7 maal. Potassium maak plante gesond, bring immuniteit. Dit verhoog 'n aardwurm met 10 maal.
Nee, los julle fone, moenie nou Google of ek reg is nie. Dis 'n feit. Kan julle nou net dink watter bydra en hoeveel erfwurm sien julle as julle by die venster uitkyk, sien hulle hier rondloop? Nee, hy werk baie onopsigtelik. En dit is wat gebeur wanneer ons geloof lewe. En dit is die vyfde punt wat ons bysit by ons windpomp se wiel. Ons het gesê, soek en vind en saam word een span. En nou gaan ons sê, dit wat jy ontdek met die lewe. Nou weet ons, Paulus sê, hieruit weet ons, dat ons is maar kleipotte. Kleipotte wat makkelijk breek. Nou kom hy kleipotte gebruik. Kleipotte is eintlik nie een ding wat vreeslik baie werd is nie. Gewas nie. Dit vergelyk jy eintlik in ons dag vandag met 'n boks. 'N karton boks. Hoeveel is 'n karton boks werd? Sê vir my. Nie veel nie. Ek koop hulle so dalk vir 10 rand as jy 'n nuwe boks wil hê. Die waarde sit nie in die boks nie. Dit sit binnen in die boks. Ek kan hier twee bokse hê. Precies dieselfde lyk. Kan ek vir jou vra, watter een is die meeste werd? En dan lyk hulle dieselfde. So hulle is feitelik niks werd nie. Want as hy jou klaar van dorp tot dorp gevat het, dan land hy in die volgende nuwe dorp, so as hoop. Die waarde van die bokse, soos wat hulle hier so staan, is wat is binnen in hom. En ons is soos die bokse, baie breekbaar, is net so, dan skeer hy ook maar, dan is hy verby. Maar dit wat hy dra, dit wat hy binnen in hom het, dit wat ek binnen in die boks sit, maak die boks baie werd. Die lig wat God in ons gesit het, breekbare kruike, wie van ons is nie breekbaar nie? Broos nie. Maar die lig wat hy binnen in ons gesit het, maak ons in hierdie verganklike lewe die moeite werd. Uiterlik vergaan ons, sê hy, maar ons word innerlik vernuwe. En daarom sê hy, die swaar kry van hierdie lewe, en hy vat dit nie ligtelik nie, ek dink nie, hy het dit self baie maklik gehad nie. Sê hy, die swaar kry van hierdie lewe is gering in vergelyking met dit wat kom. Dan sê hy, nog 'n brose ding, ons is maar 'n tentwoning. Ek sê, kamp is altyd lekker, want dit is die heel lekkerste as ek my tent in my sitkamer opslaan. Want dan kan die wind met die plaas, het kamp is lekker, mits dit nie reën nie, mits die wind nie waai nie, mits ek die regte plekkie het, mits. So, ons is 'n tentwoning, en toch hou ons vast aan hierdie lewe, en ons wil die hemelse lewe, ons wil die permanentie, wil ons bo oor dit aantrek, ons wil nie daarvan ontsla raak nie, en hy geef ons die geleentheid daarvoor, en ons probeer sin maak van hierdie aardse lewe, en ons doen dit aan mekaar, ons doen dit deur, ons wil meer geld verdien, of ons wil iets meer besit, ons jaag dinge na, want ons wil hierdie lewe laat sin maak, en hoe meer ons dit doen, hoe harder ons werk, hoe minder maak dit sin. Want ek het kliphard gewerk vir die ding, en net so, is dit weg. Iemand anders kom haal dit. Of, dit breek. So ons probeer sin maak van hierdie aardse lewe, maar ons gaan dit nooit reg kry nie. Want God het vir ons iets baie groters gegee. En daarom sê Paulus, ons lewe vanuit ons verlossing.
Ons kan dit nie altyd nou sien nie. So ons lewe nie deur wat ons sien nie. Lewe deur dit wat ons glo. En daarom sê hy bly ons volmoed. Want sin van die lewe kom vanuit ons verlossing, kom vanuit ons die skat wat binne in ons is. Lewe deur wat ons glo en nie wat ons sien nie. En dan sê hy, ek het net een wens, en dit is om te lewe volgens God se wil. En wat sê Paulus dryf hom? Vers 14 sê hy, daar is net een ding wat hom dryf. En dis die liefde van Christus. Die liefde van Christus dring ons, hulle het nie geweet altyd hoe moet hulle dit vertaal nie, dring ons of dwing ons. En al twee is ewe paslik. Sommige vertalings van die 83 vertaling sê dring en ander sê dwing. Want die liefde van Christus dryf ons. Dit is wat ons aan die gang hou. Niks anders nie. Wat maak ons dan met hierdie? Wat is die skat binne in hierdie breekbare boks? Nuwe mens. In Christus is ons 'n nuwe mens. 'N nuwe standaard. Die nuwe het gekom. Nuwe denke. Hoekom? Ons het reeds die versoening met God ontvang. Ons het iets om te sê. Wat groter is as wat enige iets in hierdie wêreld, selfs die nuutste tegnologie, kan aanbied. Ons het iets om te sê en dis iets wat ons reeds ontvang het. En dit is die versoening wat God en sy seun Christus het, het hy vir ons kom bewerk. En 'n baie, baie duur prys daarvoor betaal om dit vir ons moontlik te maak. Ons is dus nou die ene geval met versoening. Dit is die lig wat uit ons uitskyn. En dan sê hy, ons word nou gesante. Gestuurdes van Christus. Dit beteken medewerkers. Dan pleit hy, aanvaar die versoening wat hy vir julle gee. En gee dit asseblief aan. Word deel van die span, want hy sê die bediening van die versoening het hy aan ons toevertrou. Dink net weer 'n bietjie terug. Wat ons aan die begin gesê het, toe ons begin het met hierdie windpomp, het ons eindelijk by Johannes 7 stilgestaan, waar Jesus sê, hulle wat in my glo, sal 'n borrel in 'n fontein word. Nie net hulle dors les nie, hulle sal 'n fontein word. Hier is hy weer. Die bediening van die versoening wat aan jou gegee is, het 'n bediening geword wat jy kan aangee. Hy het dit aan ons toevertrou. En dit word 'n lewenswyse. Dit word die manier hoe ek lewe. Paulus sê, ons is nou gesante, en dan pleit hy, aanvaar Christus se versoening met God. En dan is die vraag wat ons nou vir onsself kan vra, kan ons, hoegenaamd, soos die erdwurm, iets aangee? Al is dit nie eers meer nie, al is dit net die selle wat ons gekry het. Ek wil amper sê, al is dit net 'n deel daarvan. Kan ons dit aangee, of het nou 10-maal of 3-maal of niks is nie, want onthou, geloof is so stikstof. Dit bring groei. Hoop is soos fosfor. Dit maak ons sterk in alle omstandighede. Liefde is soos potasium. Dit maak ons gesond. As ons praat van herlewing, herlewing is om soekende te lewe en om elke dag elke ontdekking toe te pas en dit te lewe. Nie net daaroor te praat nie. Want hy sê nie, ek gee vir julle die lig en vertel vir mense van die lig nie. Hy sê, gaan skyn.
Hoe sê die mense, jy moet loop skyn? Jy moet nie net loop praat nie. Dalk moet jy glad nie praat nie. Jy moet net skyn. Gaan gee dit aan, dis om dit wat jy ontdek, want jy is mos nou op hierdie soekende pad, jy is mos hierdie, op hierdie ontdekkingsreis, en God is getrou, hy wys dit vir jou. Gaan leef dit uit, en daarin lê die, die lewe. Dis wat in die lewe is, om ons geloof wat ons bely te lewe en toe te pas. Jesus gee dit aan ons. Gaan leef dit, en jy sal baie meer aansteeklik wees as Delta en Omikron saam. Dan is jy, lewe jy saam met nie net Delta en Omikron, maar saam met die, die Alpha en die Omega, die hele Griekse alfabet. Toe, gaan bedien, gaan skyn. Here, baie dankie dat u vir ons versoening gebring het. Sjoch, en soveel meer dat u gesê het, julle het dit nou. Gaan deel dit uit. Gaan wees versoening. Here, baie maal bid ons vir versoening, en dan weet ons nie, besef ons nie. Ons het dit reeds. U het vir ons gevra, gee dit aan. Here, u maak nie net ons lewens heel nie. U gee hierdie tentwoning ook sin. Net daar waar ons kamp. Help ons, o Heilige Gees, om dit te onthou. Om die ontdekkings wat u vir ons wys nie in ons tenthoekie te gaan wegsteek onder 'n kopkussing nie, maar om daarmee te lewe, dit uit te deel en dit aan te gee. Dankie Here dat u soveel vir ons omgee. Ons nie net te red nie, maar saam met die redding ook te laat lewe en deel te wees van die oplossing. Here, ons kan niks vir u teruggee nie, ons kan nie iets vir u terugdoen nie, ons kan nie betaal vir wat u gedoen het nie. Maar ons kan saam met u lewe en saam met u mense saamvat. Help ons as gemeentes van u om juist dit te doen. Vergewe ons, Here, waar ons so maklik val in hierdie opdrag, so maklik moedeloos word, terwyl ons die oplossings het. Dankie dat ons kan roem op Christus se vryspraak, op niks wat ons self gedoen het nie, maar dat ons net daarin kan vashou in diep afhanklikheid en sterker kan opstaan en sê, ons het iets om aan te gee. Here, kom seën ons gemeentes met 'n gee, 'n aangee gesindheid, 'n skyn gesindheid, dat u lig deur ons skyn. In Jesus naam. Amen. Kom ons staan en antwoord ons met